Hierdie episode van Storytyd saam met Juffrou Blanche word geborg deur Kleuter en Baba Campus in Langenhoven Park. Hallo daar al my liefste luisteraars. Dis so lekker om weer terug te wees in jou kamer of jou sitkamer of dalk in die motor om vir jou die volgende Storytyd saam met Juffrou Blanche te vertel. Die verlore bal, en dit is geskryf deur Mariaan Bester. Nuni Nguni Kalfie staan onder 'n groot boom. Hy wag vir sy niggie, Suikerboontjie, wat haar nuwe sokkerbal soek. Maar Suikerboontjie kry haar bal net mooi nêrens in die huis nie. Sy wil regtig baie graag nog een laaste spel sokker speel voor die son ondergaan. Maar waar is daai bal? Miskien het iemand dit buite gelos. Sy sal gou gaan kyk. Aha, daar is dit in die spanspektuin. Die boonste deel van die bal loer by ouma Nguni se sinkpad uit. Maar dis nie haar verlore bal nie. Dis net 'n groot wit spanspek. Toe maar jou bal is wel iewers, sê ouma. Sy sny 'n sappige stuk spanspek vir Suikerboontjie. Suikerboontjie gaan staan by die venster en vat 'n groot hap. En daar sien sy haar bal op die stoepbank lê. Maar dis nie die verlore bal nie. Dis die bokant van Tannie Nguni Koei se groot wit hoed. Kyk, daar's jou bal, sê Tannie en wys na die boom. Suikerboontjie kyk. Oog bo in die takke van die krummetartboom hang haar verlore bal. Maar ai, dis ook nie haar verlore bal nie. Dis net 'n krummetart. Toe sy naby kom, sien sy dit en dit lyk baie anders as wat haar bal gelyk het. Toe sien sy vir Nuni, wat nog steeds onder die boom wag. Toe maar, ek sal jou help om die bal te kry, sê hy. En daar trek die twee kalfies op soek na die bal. 'n Entjie verder sien hulle vir oupa Nguni Bil, waar hy saam met sy vriende Marabarababa speel. Dis 'n vreemde speletjie. En waarop sit hy? Hy sit op Suikerboontjie se verlore bal. Maar dis nog steeds nie Suikerboontjie se verlore bal nie. Oupa sit op 'n vet wit sak mieliemeel. Toe sien die kalfies vir mamma Nguni Koei, wat op pad rivier toe is. Hulle loop saam met haar. Miskien is die bal daar. Aha, ja, daar sien hulle die nat bal in die rivier dryf. Maar dis nog steeds nie Suikerboontjie se verlore bal nie. Dit was net 'n gladde wit rivierklip. Mamma sit haar wasgoed op die klip en begin te skrob. Daar's dit, sê Nuni toe hy opkyk. Maar ai, weer eens is dit glad nie die verlore bal nie. Dis net die maan wat in die lug opdryf. Suikerboontjie is nou baie hartseer. Waar kan haar bal tog wees? Skielik sien hulle vir veerryer. Hy klap sy vlerke en hardloop na hulle toe. Suikerboontjie, Suikerboontjie, ek probeer jou heeltyd sê, die bal is agter jou. En daar sien hulle dit. Ja, reg geraai. Die verlore bal is in Suikerboontjie se rugsak, waar dit nog die heeltyd was. Hierdie keer maak hulle gelukkig nie weer 'n fout nie. Uiteindelik kan die kalfies nou sokker speel. Die hele pad huis toe skop hulle die bal in die maanlig, baie bly dat die soektog nou verby is. Maats, dis maar 'n lekker snaakse storie. Ek wonder of dit al met julle ook gebeur het, dat mens soek en soek en soek en soek. Vir my is dit altyd my bril wat ek moet soek, en dan baie keer sit hy sommer op my kop. So dis amper soos die bal wat hulle so gesoek het. Nou toe, ek hoop nie julle het te veel goedjies wat julle moet soek nie, want soek is glad nie lekker nie. Nou toe maats, tot 'n volgende keer. Arrivederci! Hierdie Storytyd saam met Juffrou Blanche was geborg deur Kleuter en Baba Campus in Langenhoven Park.